Hi, baie welkom by ons laaste les vir die week. Ons kyk die kwartaal na die boek van die psalms en hierdie week se les se opskrif is Leer ons bid. Ons geheue teksvers vir die week is in Lukas 11 vers 1. Dit lees. En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom, nadat hy opgehou het, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het. Ek lees weer. Dis Lukas 11 vers 1. En toe hy op 'n sekere plek besig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom, nadat hy opgehou het, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het. Kom ons open met gebed. Dankie Vader vir nog 'n voorreg om saam hierdie lessies te kan deurgaan. Dankie vir u Gees wat ons in u woord lei ons. Dankie in Jesus se naam. Amen. Ek wil net vir die wat nog nie weet nie, laat weet dat ek die les in PDF wat hersien is aan enige een wat belangstel beskikbaar stel. Wanneer het by die psalms kom, is baie van die psalmse versnommers in die Afrikaanse Bybel nie dieselfde as in die Engelse Bybels nie. En dit wil voorkom dat die vertalers dit nie altyd in ag geneem het toe die lesse van Engels na Afrikaans vertaal was nie. Wat het moeilik maak is dat die veranderings wel soms in ag geneem is, maar ander kere dan weer nie. So mense is dan nooit seker is dit die regte vers wat die les aangee of nie, volgens die Afrikaanse Bybel. Ek en my suster Tina Stein gaan die lesse dan vooruit deur en probeer om al sulke foute te herstel en so aan te wys op die hersiende PDF. Wat ek ook gedoen het is, ek het elke vers wat in die lesboek is, gemaak dat wanneer jy daarop klik, die vers oopmaak en jy dan sommer van die PDF af die teksvers kan lees, wat het 'n bietjie makliker maak. Dit vat tyd en moeite, maar ons doen dit met graagte. As jy sou voel dat jy vir ons wil dankie sê, kan jy dalk 'n bydrae maak aan SSL en ons dan ook so help om hierdie bediening aan die gang te hou en uit te brei. Maar dit is nie 'n moet nie, ons doen dit met liefde. Kom ons gaan na vandag se les toe. Vrydag 12 Januarie. Vra vir bespreking. Nou ons het vir Vrydag het ons 3 vrae vir bespreking en as ons gaan kyk na ons eerste vraag, lees dit. Waarom is spontane ongerigte gebede nie die enigste manier om te bid nie? Hoe kan ons gebedslewe voordeel uit die psalms, die Bybelse gebede trek? So wat het basies vra is, is het regtig goed vir ons om gebede uit die Bybel uit te lees? Is dit nie veronderstel om spontaan te wees? Nie, die antwoord is nee. Nee, inteendeel. Onthou ons het Romeine 8 gelees, waar het sê dat die Heilige Gees, was in verlede week se les, dat die Heilige Gees kom ons te hulp in ons gebede, want ons weet nie reg wat om te bid nie. En dit is precies wat in hierdie gebeur in die psalm gebeur het. Die verskil is net hier is dit neergepen en ons kan sien hoe die Heilige Gees hierdie mense gehelp het om dit wat in hulle harte is te kan verwoord. En daarom is die psalms so aangrypend en so aanloklik, want dit spreek tot elkeen van ons harte. Maar gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder en deel asseblief met ons wat u dink van hierdie vraag 1. Kom ons gaan na vraag 2 toe. Vraag 2 is, hoe kan psalms ons gemeenskaplike gebedservaring verryk? Bespreek 'n paar praktiese maniere waarop die plaaslike gemeente die gebruik van psalms in aanbiddingsdienste kan aanmoedig. Nou, ons het die Advent lofliedere wat ons gebruik en ek is seker daar's 'n paar psalms daarin ook. Ons kan identifiseer watter van daardie is wel psalms. En ek het vir mense gevra om te kyk of hulle vir my 'n psalms boekie kan in die hande kry en iemand het toe gister vir my 'n boekie gegee. Dis nou van die NG Kerk en hy begin by Psalm 1. So ek het nou die boekie en die musiek is dat die bladmusiek is daarop en die woorde is daarop, maar ek kan die musiek lees nie. So ek moet nou nog iemand kry wat vir my hierdie kan die bladmusiek kan lees, sodat ek daarom die wysie van die liedjie kan kry, en dan so kan ons hierdie liedjies leer en met mekaar deel, miskien 'n koortjie begin,
in die gemeente. Ek weet nie, wat denk jy, watse maniere kan ons gebruik om die psalms meer van ons gesamentlike aanbiddingstye te kan maak? Kom ons kyk na vraag 3. Vraag 3 sê, wat toon die psalms oor die kompleksiteit van die geloofslewe as 'n menslike pelgrimstog aan die een kant en die krag van God se helende genade aan die ander kant? So, ek wil net hierdie vraag duidelik maak. Dit vra, wat toon die psalms oor die kompleksiteit van die geloofslewe as 'n menslike pelgrimstog aan die een kant? So kom ons bespreek dit eerste. In die eerste plek sal ons sien dat die psalms, maak nie saak wie die persoon is nie, spreek van dinge waarmee ons kan oor saamstem. Dinge wat ons kan sê, ja, jene, ek voel ook so. Of, joh, dit plaas nou die woorde in my hart baie mooi duidelik uit. So wat die psalms dan vir ons vertel, is dat ons allemaal is op hierdie aarde besig met dieselfde, soos wat het sê, menslike pelgrimstog. Dit maak nie saak wat jou stand is nie. Is jy 'n koning wat in 'n paleis is? Is jy 'n skaapwagter in die veld? Is jy net 'n gewone ou? Ons allemaal, soos hulle sê, is in dieselfde bootjie. En is mooi om dan te lees dat hierdie mense wat dieselfde gevoelens, dieselfde emosies, dieselfde probleme, dieselfde pelgrimstog is wat ons gewandel het, sien ons ook in die psalms hoe God hulle uitgered het en hoe hulle hulle oog op God gehou het en God vertrou het vir uitkoms. En dit bemoedig ons dat ons kan op God vertrou. Ons kan na God toe draai wanneer dinge moeilik raak. Groot manne soos Moses, groot manne soos koning Dawid, groot manne soos Salomo, die leviete, die leiers van die kerk, het hier dieselfde dinge gegaan as wat ons gaan. En die Here het hulle gehelp. So kan die Here ons ook help. Ons is nie minderwaardig in God se oë omdat ons miskien 'n laer stand het nie. Maar God het ons lief. En daarom het hy vir ons die psalms gegee, om te wys, hy verstaan wat in ons harte aangaan. Hy is die enigste wat werklik verstaan, en hy is die enigste wat werklik kan help. Mag gesels weer eens met ons in die kommentaar gedeelte hieronder, en onthou, as u die les in PDF nodig het, stuur vir my asseblief e-pos. Die adres is hierso, sabbatskoolles@gmail.com, en sê net vir my, jy soek die hersiende PDF van die lesse, sabbatskoolles@gmail.com, ons stuur het graag vir u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie weekse les, waar u ons kon leer om te bid. Ons bid, Heer, asseblief, dat ons gebedslewe sal groei, en dan so ons verhouding met u sal groei, en ons vertroue in u, dat ons oog op u sal hou, Here. Maak nie saak hoe groot die storm is nie, maar dat ons deur die psalms moed kan kry, en ons geloof mag groei. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle hierdie week saam ons ingeskakel het, sien uit na volgende week se les. Tot dan, Godsryke seën.